switched vehicles, huh? You don't think he spotted you? The target. Looks like we found him. Stel hoe die hiersoldaten in Wallawa Maas al gestel. Al wat hulle kon kryp is die plaaslike bevolking van praat. Boos. Specialist. Maar daar is geruchte dat jy die job van die hand gewys het omdat jy geleerd het van die ziekte. En nou sal maar wees om die vergelding spoor te stel. Van alle dinge. Ek maak soos my hand en vir. Maar ek is een engel in vergelijking met sommige van die fluxes. Slaven aan. Roger that.